Die eie is reeds besig om te braai, want soos wat ons vir chef Suzanne ken, altyd op tyd reg om haar dinge te doen en ons maak kos vandag. Ek sien jy kyk, jy's al besig hierso en die reuke hang al in die kombuis. Wat maak ons? Ons maak 'n konynpasta. Okay. Hierdie is eintlik chef Nina se resep wat sy met my studente gedoen het toe sy hulle geleer het oor konyn. Maar dit is baie eenvoudig. Ek het Good Rabbits konyn fillets gebruik. In elk geval, excuse me, ek dink nou aan wat is 'n konyn in Engels, want obviously ons gee klas in Engels en toe gister kon een van ons dink nie. In elk geval, ek het dit in reepietjies gesny en toe met sout en peper gegeur en toe gebraai tot goudbruin is. Dan het ek 'n ei gesny en ek het nogal groter gesny. Jy hoef nie fyn, ek weet ons mense wat verkies om 'n fyner tipe uit te doen. Then do it. Ja, you can, definitely. En dan 'n bietjie sampioene en jy kan ook 'n groot verskeidenheid van sampioene wat op die mark is gebruik en dan gooi ek so goeie skeet wyn by en net so bietjie vir ekstra liefde daarby. Ja, net omdat jy kan. Ons almal het so bietjie in die oggende verfrissingie nodig. Of in die middag of in die aand, dit maak nie saak nie. Ja. Om my gere nou los. Alrite. Okay, so hierdie is belangrik dat jy die wyn moet uitkook. Hoe lank vat dit gewoonlik? So dit moet omtrent die helfte verdamp. So ek gaan nou nogal hoog sit want ek het net 3 minute. So jy kan die proses aanjaag as jy wil. Ja, want kyk, ons wil 'n verdamping hê. Verdamp, verdamp. En as jy wil, dan staan jy nou maar net letterlik so. Ek wil net sê ek wil so 'n bietjie skei want hierdie verdamping is baie rof. Okay, dan is dit lekker vars pietersielie. Wat ek net hier die groot mes hier uithaal. Sjoe. En dan kan jy in daai pot kyk, het ek lekker vars pasta gekook. Hierdie pasta as jy vir die kykers wil wys, noem 'n mens pappardelle. So hulle is sulke dik reepie. So hulle is dikker as die fettuccine of die linguine. Hulle is bietjie maarder. O, okay, so 'n bietjie van 'n verskil. Ek sê gedoen dit is net 'n gewone fettuccine, maar reg. Nee, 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 mens doen daai pappardelle. My lyk lekker. Okay, dan wil ek net so 'n bietjie thymie bygooi. Hierdie ding staan in my kombuis, so hy's nou nie daar buite in die wind en die weer nie. Okay. Okay, kan jy sien dat die meeste van my wyn is nou al verdamp? Weggekook, ja. Jy wil daarmee 'n bietjie oor hê vir die sous nie, yes, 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 yes. Okay, nou gooi ek 'n bietjie room by. Ek weet nie of hierdie met die hitte gister suur geraak het nie, maar dis ook okay. 'n Bietjie suurroom is okay. En dan Henry, hier in hierdie beker, yes, het ek die pasta se water. Wat jy okay. Wat ek gevang het, so in Italiaans noem hulle hierdie acqua di cattura, so dit is die cattura of water. Ek het iets geleer. Ek het nie geweet jy kan dit eintlik so gebruik. En dan gooi ek dit nou hier by om te help om my sous dik te maak, want hierdie is nou die stysel wat agtergebly het vir my pasta. Dis baie slim om te verdik dan nou, om as 'n verdikkingsmiddel dan basies te dien. In plaas van om my water net weg te gooi in die drein, vang dit op en gebruik dit. En die Italianers was blykbaar, hulle skorrel goed met daai water. Vir hulle is hierdie water baie belangrik. My jene. Okay, dan 'n bietjie lekker vars pietersielie. Ja, verkleur. Yes, en ek wil dan hierdie oukie laat kook. En dan gaan ek net so goeie skeet suurlemoensappie bygooi. Ooh, lekker. Jy kan 'n bietjie van die skil ook insit as jy wil. En dan moet mens nou net hierdie sous laat kook tot hy dik is. En dis net maar weer natuurlik na gelang van jou eie smaak en voordeel, yes, voorkeur eerder dan. Ja, ek moet seker 'n bietjie sout en peper bysit. Dit is gewoonlik nodig, maar dis daarom iets wat mens na die tyd ook kan byvoeg as jy regtig vergeet het. Ek vergeet altyd van die sout en die peper. Maar gewoonlik as ek dit proe aan die einde, dan besef jy, dan sal ek onthou sout en peper. Ja, dan sal ek onthou, o, hey, ek moet dit onthou. Alrite, so daar begin ek en ook. En dan wat ek dan doen is hierdie moet nou dikker word. Natuurlik is hierdie nou nog te waterig, maar dan gaan 'n proses vat. Ons wil hy extraction hê. Ja, natuurlik. En dan gooi ek net bietjie my pasta hier by, roer dit deur en pasta. Gooi my konynvleis by. So ek gooi nou my konynvleis by nie, want anders dan wil nie jy moet oorgaar word. Okay. So jy doen alles apart. Jy het die konyn ook basies klaar gaar gemaak en op die einde gooi jy dit dan maar net bymekaar om die finale produk te kry, yes. En gemodelle van jou pasta vergeet nie. Net vinnig pasta, hoe sou jy aanbeveel met die pasta wees? Hy moet 'n taaiige tipe tekstuur hê. Al dente. Al dente. Al dente. So you can to the bite. To the bite. Al dente. Al dente. En, pronto. Dan kan jy hom nou maar bedien met ietsie as jy graag ook wil. As jy nou hou van hom met 'n ou broodjie, dan kan jy seker net maar gaan vir 'n ou broodjie. Ja, is 'n goeie idee. En kyk net vir die gesonde. En natuurlik, die wyn wat jy gebruik om te kook, kan jy dan nou natuurlik saam eintlik saam met 'n drink. So ja, daai het jy dit, die perfekte gereg, die perfekte pasta
Maar pasta met een twist. Dus maak gebruik van konijn. Dank je. Het is altijd lekker om zo met jou te koken. Dank je, Henry. Ik denk ons het een paar lessen geleerd vandaag. Ja. Al dente. Allora. So, daar het jy dit so, kook, chef Suzanne. Ek kan natuurlik hierdie resep ook kry. Dit gaan op julle webtuis beskikbaar wees. Ja, ons gaan op Science Gallery School se webtuis. Science Gallery School. Ja. En dan natuurlik ook die YouTube kanaal van die Groot Ontbyt. So gaan loer daarna. Maak jou nou en dan sê jy sommer vir ons 'n foto. Hoekom dan nou nie? Kom ons gaan groot.